Ok julle, ons gaan aan met die reeks In Gesprek Myself. Vandag wil ek gou-gou praat oor spyt. Ek dink meeste mense behoort ergens in hulle lewe iets te hê waaroor hulle spyt is. En ek wil vir julle 'n voorstel maak, laat julle moet leef op 'n manier waar julle nie spyt moet wees oor enigiets wat jy gedoen het nie. En wat ek daarmee bedoel is, jy weet, as jy nou ergens die kat gestreel het of moeilikheid gemaak het of jy weet, jy voel jy was nie lief genoeg vir een of ander geliefde of het gedoen wat jy moes doen of hoe ook al nie. Jy weet, jy kon dalk 'n bietjie wat is nou die woord, vriendeliker gewees het op sekere tye met mense of wat ook al. Dit maak nie regtig saak nie. Jy weet, daai spyt wat gepaard gaan met die lewe. En ek wil regtig vir julle sê, julle moet probeer onthou dat iets soos spyt is eintlik 'n baie vreeslike slegte ding, want op die einde van die dag wat jy kry is 'n mate van skuldgevoel. En wat ek daarmee bedoel met skuldgevoel is nie, jy weet, as jy nou moeilikheid gemaak het, ek meen weer 'n keer, en jy het gevra vir vergifnis, en jy het ordentlik jammer gesê en so voorts, dan is dit klaar en dit is verby. Jy kan nie daai hou oor jou eie kop en sê, hoor jy, ek is spyt want ek het 1964 vir my broer gesê, hy tree op soos 'n hond en hy was so kwaad vir my, ons het vir 40 jaar nie met mekaar gesels nie. Daai kan jy nie oor jouself bring nie. Veral as jy om verskoning gevra het, soos wat ek nou gesê het, of om vir vergifnis gevra het. Want op die einde van die dag, daai eindig op om daai skuldgevoel by jou te kweek, waar jy, maak nie saak wat jy doen nie, jy weet, jy is amper half altyd die vark in die verhaal. Nou moet my nie verkeerd verstaan nie, ek sê nie jy moet rondgaan en doen net wat jy wil en sê net wat jy wil nie. Daar is gevolg vir wat jy sê en wat jy doen. En ek praat nie van Suid-Afrikaanse landswette nie, ek praat van jou geestelike lewe ensovoorts. Maar jy moet ook verstaan dat wat met jou gebeur in jou lewe, baie keer veroorsaak dat daar is, of nie veroorsaak nie, daar is 'n rede daarvoor. En dit eindig op om 'n sekere pad vir jou uit te lê, wat as jy mooi gaan dink en as jy nou gaan terugdink, en hierdie goed in jou lewe het nie met jou gebeur nie, sou jy gewees het waar jy nou is. En dis nogal belangrik om daai konsep ook net te verstaan. So, as jy gaan dink oor die, toe ek nou op skool was, het ek gaan nou 'n baie eenvoudige ding kies, maar ek was op skool gewees en ek het die eendag skool geslip en toe, ek was deel van die leerlingraad en toe word my prefect balkie weggeneem, want ek het nou periode geslip of wat ook al die scenario is. En dis nou iets waaroor jy spyt is. Mense nee, ek dink is regtig belangrik om te verstaan dat spyt is ook maar 'n siekte, 'n bose gees as jy dit so ver wil vat, wat by jou opkom en goed na jou toe druk en jaag en sê ja, maar jy weet, jy moes so gemaak het of hier gemaak het of daar gemaak het. Ek dink dis die verkeerde ding om na goed te kyk. Ek glo jy moet, weer 'n keer, soos ek sê, as jy nou 'n bietjie aangejaag het en jy het vergifnis gevra, of om verskoning gevra en vergifnis gekry of hoe ook al, dan moet jy dit laat vaar. Dis verby. En dan moet jy wel leer dat jy dit dan nou natuurlik nou nie weer doen nie. En dis die ander kant van die sy wat belangrik is om te verstaan van spyt. Ek ken mense wat, jy weet, hulle het groot spyt in hulle lewe, oor goed wat hulle vir familielede en goed gesê het, en na baie jare, Kon hulle nie eers onthou waaroor het dit eintlik gegaan en hoekom is hulle kwaad ensovoorts nie. En dis belangrik om daai konsep maar te laat vaar. Jy weet, dit help nie. Jy weet, dit is eintlik so puntloos as jy daaraan dink. En ek glo ook binne myself dat as jy besef dat spyt 'n nuttelose funksie is, en jy begin verstaan dat jy weet, jy het 'n pad wat jy moet stap en sekere dinge gebeur met jou om daai verwysingsraamwerk vir jou te skep, dan kan jy actually in 'n situasie kom waar jy kan begin verstaan hoekom sekere goed met jou gebeur op sekere tye. En ek dink baie mense kom eers tot daai besef as hulle baie lang laat in hulle jare is, om te besef, o, maar hierdie het met my gebeur, laat dit my lewe eintlik maar so kon uitdraai. En jy weet, spesifieke oomblikke of situasies, hoe ook al jy dit nou wil in ag neem. Ek ken mense wat jy weet, hulle self verantwoordelik hou vir ander mense se aksies of sekere mense se aksies wat hulle geneem het, en hulle het hulle self jy weet, kwalik geneem. Maar dit is tog nie jy wat die aksie geneem het nie. En jy moet tog ook maar verstaan, jy weet, op die einde van die dag is dit het maar te doen met elke individu. En jy moet ook verstaan dat daar's 'n groter prentjie agter alles. En dis maar hoe ek dit ook sien. Jy weet, as jy voel jy wil sekere goed doen of jy weet, jy weet amper wat jy doen is verkeerde ding en jy hou aan dit doen, jy weet, dan moet jy ook verstaan, jy weet, daar is reperkusies daarvoor. Jy kan nie dit net aanhou doen en dink niks gaan gebeur nie. Dit is maar hoe die lewe werk. Jy weet, as jy vat die Bybel sê vir jou, as jy leef met die swaard, gaan jy sterf met die swaard. En dit is mos nou maar common sense. Jy weet, as jy 'n soldaat is, en jy het nou jou weermag voltooi, en jy bly aan in die weermag, en jy bly in oorloë, of jy word 'n huursoldaat, of wat ook al, dan gaan jy waarskynlik in 'n oorlog sterf. Dis maar net hoe dit werk. Dis weer 'n keer, dis nou maar eintlik common sense. Of algemene kennis. Maar op die einde van die dag, soos wat ek sê, dis net vir my belangrik dat mens moenie laat spyt die oorhand kry nie. Verseker is daar seker nou maar goed wat jy dink in jou lewe wat jy dalk bietjie anders kon hanteer het. Ek het sulke situasies, maar ek is nie spyt daaroor nie, want daar is ook 'n rede hoekom dit uitgedraai het soos wat dit het. Maar leer wel daaruit. Veral as jy dit jou pla en jou bekommer, oor hoe dit uitgedraai het en wat jy gedoen het, moet dit nie weer doen nie. Dit is maar eintlik waarop dit neerkom. So mens moet probeer om glad nie spyt te wees oor jou lewe, oor wat in jou lewe gebeur het nie. Jy weet, as jy, kom ons skep gou 'n scenario. Jy is 'n vrou, jy het met 'n man getrou, die man het sê nou maar jou verneek, julle het geskei, en daar is jy nou vrou alleen, sê nou maar met 2 kinders of wat ook al. Maar in plaas om nou spyt te wees oor die feit dat jou, jy weet, sê nou maar jou man het jou verneek of wat ook al, dink so hier daaraan. En dis nou maar die punt wat ek wil maak. Ja, jy kan dalk sê jy spyt jy het hom ooit ontmoet. Maar dink mooi aan wat jy sê. Het jy hom nooit ontmoet nie, sou jy nooit daai 2 wonderlike kinders gehad het nie. Sou jy nooit die genot gehad het om hulle eerste voetstappe te sien nie. Die genot van hulle eerste glimlaggie wat jy sien van daai wonderlike klein goedjies af nie. Jy weet, en dis hoe jy dit moet hanteer. Jy moet nooit laat die spyt die oorhand kry in die lewe nie, want op die einde van die dag, daai goedjies wat met jou gebeur in jou lewe, jy weet, ek glo baie sterk, laat soos wat die Bybel ook maar sê, jy weet, ek gaan niks oor jou pad bring waaroor jy nie kan oorwin of oor dit kan kom nie. So ek gaan niks op jou pad sit wat jy nie kan hanteer nie. Dis maar eintlik waaroor dit gaan. So weer 'n keer mense, moenie laat spyt jou toekoms bepaal nie. Moenie laat spyt jou te neerdruk nie. Moenie laat spyt jou lewe regeer nie. Kyk eerder na Wat het uit daai spyt uitgekom? Ek vat nou maar weer die voorbeeld van die ma met die kinders. So ja, haar man was, hy het daar dalk bietjie of bietjie gepanelbeat, argumentsonthaalwe. Maar sy het tog hierdie twee wonderlike kinders, waarvoor sy ongelooflik lief is. En sy sou hulle nooit gehaat het, as sy nie deur gegaan het, waardeur sy gegaan het nie. So jy moet verstaan, dat alles wat met jou gebeur, gebeur met 'n rede. En gewoonlik, wat maar gebeur, is met sulke mense, is, jy weet, die Vader hou daarvan om stikkende mense te vat, en hulle op te rig, en jy weet, hulle te laat 'n gloeiende lig te wees. Jy weet, hy vat nie gewoonlik die CEO van een of ander maatskappy nie, as ek dit nou maar so eenvoudig kan stel nie. Dis maar gewoonlik mense wat al, jy weet, die lewe het al bietjie met hulle gemors. En ons moet maar onthou, dit is maar die realiteit van die lewe, of ons dit wil weet of nie. En ek glo ook, ek dink die meeste mense besef het, maar weer 'n keer, is nie iets wat so maklik noodwendig deur almal se verwysingsraamwerk gaan nie. Maar moenie laat spyt weer 'n keer die oorhand kry nie. En moenie laat dit jou lewe bepaal vorentoe nie. Kyk eerder wat jy daaruit kan leer. Kyk hoe kan jy dit herstel, as daar 'n moontlikheid is daarvoor. En as nie, jy weet, kyk na die positiewe wat jy daaruit gekry het. En asseblief tog mense, moenie weer dieselfde fout maak nie. Want spyt is maar gewoonlik 'n foutjie wat jy gemaak het, of die kat wat jy gestreel het, en dit veroorsaak baie keer dat jy opeindig om jouself, ek wil amper sê jy is te hard op jouself, as dit sin maak. En weer mense, hierdie gee jou nou nie loshande dat jy kan maak en breek en doen net wat jy wil nie. Daar is reëls in plek, en ja, gaan luister nou maar na my oordeel video, as jy dit nog nie geluister het nie. Maar ek wil tog daaroor net noem, dat ek dink, ek glo baie sterk daaraan, dat alles wat met jou gebeur in jou lewe, vorm jou vir wat jou doel is in die lewe. En as jou doel is in die lewe om, jy weet, sekere funksie te verrig, moet jy tog met daai funksie kan vereenseldig. En wat ook al dit dan nou bepaal, jy weet, dit gaan met jou gebeur. Dis maar hoe ek het sien. Dit is eintlik 'n baie eenvoudige manier om dit op te som. So, maar pasop, want jy word maar getoets. Jy weet, soos wat die Bybel ook maar sê, jy weet, daar's baie wat gemaai moet word, maar nie baie landbouers om te help nie. Is nou maar my eie woorde. Is nou nie presies wat daar staan nie, maar dit is maar, of die, hoe kan ek maar sê, die oes is groot, maar die landbouers is min. Maar ja, so mense, dit is maar spyt, dis 'n kortetjie vandag. Ek gaan nie veel verder sê as dit nie. Ek glo die meeste mense behoort te verstaan wat ek bedoel. En mense, ja, asseblief, deel dit maar met iemand wat julle voel dit nodig het. Ek dink daar's baie van ons ouer mense wat hierdie boodskapietjie nogal kan gebruik in hulle eie lewens ook, as daar goed is wat nie reg is nie, of julle voel dit, jy weet, moet reggestel word, doen dit. Regtig, moenie spyt wees daaroor nie. Moenie wag tot daai persoon die tydelike met die ewige verruil, en dan is jy, dis maar gewoonlik die groot spyt wat baie mense vang nie. Gaan en maak daai ding reg. Jy weet, vra vir daai vergifnis, vra vir, sê jy is jammer. Jy weet, dis dit, maar sonder die maar, sê jy is jammer sonder die maar, mense, onthou daai ene. En mense, asseblief, ja, soos ek sê, deel dit maar met mense, en stuur dit vir mense wat dit nodig het. Ok, julle, bye bye.